Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. Ja, prachtige dag hier so by ons. En ek hoop daar by u ook. Ek wil sommer uitnooi as daar enigiemand van u is wat in escort is vandag, onthou volgend 9:00 het ons die bid hier daar by die ouwe huis. Ons gaan Psalm 42 en 43 is eintlik een Psalm, die twee saam gaan ons behandel. Rarig kostbaar en baie mooi. En dan by die gemeente Bybelstudie, daar is u baie welkom in te skakel, dis 10:30. Daar het ons begin met die boek Romeine. So jy is rarig, as jy in die omgeving is, baie welkom, dis rarig een kostbare geleentheid. Maar vriende, hier gaan ons voort met Esegiël. Excuus, ek het gister verkeerd getik, sien ek op die toek die boodskap uitgestuur het, ek in plek van die Esegiël Efesiërs getik, baie jammer daarvoor, maar ons is nog steeds by die Esegiël bezig. Ons is in hoofstuk 12, en hoor die vers volgend vers 3, wat sê, mensekind, kry jou bagasie gereed vir 'n ballingskap, en gaan oor dag voor hulle oë in ballingskap. Jy moet voor hulle oë van jou plek na 'n ander plek in ballingskap gaan. Miskien sien hulle in dat hulle die rebelse huis is. So, vriende, na al die gebeure, na al die woorde wat die Here tot die volk gerig het, sien ons hier een simboliese handeling wat Esegiël moet doen. En hier sien ons God se hart. Hier sien ons weer een keer God se hart. Miskien sien hulle in dat hulle rebels huis is. Miskien sien hulle, maar joh, ons is op 'n verkeerde pad. Ons moet terugkeer na die Here toe. En dis al wat God wil hê. So hoor vanoggend die mooi in hierdie teks. Hoor die evangelie van God wat alles sal doen om sy mense net terug te kry na hom toe, dat hulle vir hom sal dien en vir hom sal lief wees. Mag ek en jy ook dit insien? Amen. Here almagtige God, ja, wanneer ons hierdie vers lees, dan hou ons nie daarvan aan onsself te dink as rebels en in opstand. Maar Here, kom deur die Heilige Gees en wys ons uit. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag u regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.